Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die Skepper se vleeswording, en, onteenseglik, die verborgenheid van die godsaligheid is groot, God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, het verskyn aan engele, is verkondig onder die heidene, is geglo in die wêreld, is opgeneem in heerlikheid. 1 Timoteus hoofstuk 3 vers 16. Die vleeswording van Christus is die verborgenheid van alle verborgenhede. Christus was een met die Vader, maar hy was gewillig om af te tree van die verhooging van een wat gelyk was aan God. Sodat hy sy doel van liefde vir die gevalle ras kon bereik, het hy been van ons been en vlees van ons vlees geword. Hoe wyd is die kontras tussen die goddelikheid van Christus en die hulpelose baba in Bethlehem se krib? Hoe kan ons die afstand tussen die magtige God en 'n hulpelose kind oorbrug? En tog is die skepper van wêrelde, hy in wie die volheid van die goddelike liggaamlik was, openbaar in die hulpelose baba in die krib, veel hoër as enige van die engele, gelyk aan die Vader in waardigheid en heerlikheid, en tog geklee in die gewaand van die mensdom. Goddelikheid en menslikheid is in 'n misterie gekombineer, en die mens en God het een geword. Dit sou 'n byna oneindige vernedering gewees het vir die Seun van God om die mens se natuur aan te neem, selfs toe Adam in sy onskuld in Eden gestaan het. Maar Jesus het die mensdom aanvaar toe die ras verswak was deur 4000 jaar van sonde. Soos elke kind van Adam het hy die resultate van die werking van die groot wet van erflikheid aanvaar. Wat hierdie resultate was, word getoon in die geskiedenis van sy aardse voorouers. Hy het met so 'n erflikheid gekom om ons smarte en versoekings te deel en om ons die voorbeeld van 'n sondelose lewe te gee. Diegene wat beweer dat dit nie vir Christus moontlik was om te sondig nie, kan nie glo dat hy werklik die menslike natuur op homself aangeneem het nie. Maar is Christus nie waarlik deur Satan in die woestyn en sy hele lewe van kinderjare tot volwassenheid versoek nie? Ons verlosser het die mensdom aangeneem met al sy laste. Hy het die natuur van die mens aangeneem met die moontlikheid om aan versoeking toe te gee. Ons het niks om te verduur wat hy nie verduur het nie.